En as daar een iets is wat 2025 my geleer het, dat as mense vir jou wys hulle is by dit, dan is hulle by dit. Jy het mos nog gesien hierdie jaar mense check nie in nie. Jy het mos nog gesien hierdie jaar hulle include nie vir jou in planne nie. Jy het mos nog gesien hierdie jaar hulle worry nie oor jou nie. So volgende jaar match jy hulle energies. Nee, jy stuur ook nie boodskappe nie. Nee, jy check ook nie in nie. Jy is ook dan net van so. Jy is ook dan nog net van so. Ek is daai vriendin, whoever my op WhatsApp het, sal weet. Ek is daai vriendin wat met alles in my sal try om te reply. Want ons het hierdie jaar gesien hoe kort die lewe is. En niemand is ooit te besig vir diegene wie hulle tyd voor wil maak nie. Ek is daai vriendin wat ek sal incheck, ek sal bel. Soos ek het 'n vriendin, julle, ons is nou al hoe lank vriende. Sy is in Springbok, letterlik die ander kant van die wêreld. En ek sal try om vir haar 2, 3, 4 keer 'n week te video call, want dit vat niks. Ek gaan niks verloor nie net om in te check nie. Môre oormôre sien ek maar sy is nie meer met ons en dan wil ek nou, "I'm just jealous of the angels." We don't do that. Ons check in. So volgende jaar as jy vir ons wys jy's by dit, dan is dit maar nou net van so. Ek sien baie mense so like, "Oh, ek kan nie by jou boodskap uitgekom het nie. Oh, life has been crazy." Lewe is nooit te crazy vir wie jy tyd voor wil maak nie. Want jy gaan baie spyt wees. Ons het die jaar gesien hoe kort die lewe is. En dan nog 'n ding, jy het mos nou die jaar gesien mense include nie vir jou nie. Nee, hulle sit boomerangs op, hulle sit statuses op, hulle is outside, jy kan en so en toe, hulle include nie vir jou nie. Volgende jaar include jy ook nie vir hulle nie. Of dit nou jou verjaarsdag is, of dit nou jou dit is, of dit nou jou dat is, jy include ook nie vir hulle nie, want ons gaan energies match. Ons gaan energies match. Julle gaan nie kom met "I'm just jealous of the angels." Waar was jy nou heeltyd toe jy my angel moes gewees het? Toe waar was jy? Toe is jy mos nou weg. Toe maak jy mos nou asof jy die ware belangrike meisie is, want jy kan nie by boodskappe uitgekom het nie. Ek voel net dit vat nog eens 'n minuut om in te check nie. Hi sis, hoe gaan dit? Julle kan vir almal vra op my WhatsApp. I'm that person. Al stuur ek nie altyd vir jou 'n boodskap nie, ek sal react op jou stories. Ek sal vir jou wys I'm there. So as daar een iets is wat 2025 ons geleer het, ons gaan energies match. Ons gaan energies match. Ek voel net ons almal hier voel dat 2026 vir ons 'n persoonlike jaar was of gaan wees, want ons het die jaar te veel nonsens getolereer. Nee, ons het nonsens getolereer. Ons het gedouble text, ons het dit is so dit. Ons gaan tyd maak volgende jaar wie vir ons wil tyd maak. In fact, as ek jou nog nie in hierdie festive tyd gesien het nie, is dit maar nog